Ek lees vanoggend vir ons uit Matteus 9 vers 35. Jesus het al die dorpe en klein plekjies besoek. Hy het die mense in hulle sinagoges geleer, die evangelie van die koninkryk verkondig en elke siekte en kwaal gesond gemaak. In hierdie tyd van die jaar, net na Kersfees, vier ons Epifaniefees in ons kerke. Dit is 'n tyd waarin ons nadink oor Jesus se verskyning in die wêreld en die wyse waarop dit alle mense se lewens kom raak. Ons gaan dus in hierdie week wat kom by 'n paar teksgedeeltes in Matteus stilstaan waar Jesus so aan mense verskyn het. Vandag se gedeelte is dit baie treffend dat Jesus sê dat hulle spesifiek die klein plekkies besoek het. In die samelewing waarin Jesus opgetree het, was die politieke en ekonomiese mag gesetel in die stede waar belangrike mense hulle invloed uitgeoefen het. Die kleiner dorpies en plekkies was van onbelang. Hulle was maar net in diens van die koning of heerser se ideale en het altyd aan die kortste end getrek om te kan oorleef. Wanneer Jesus oor God se koninkryk praat en hy gaan dan nie na die stede toe nie, maar eerder die klein plekkies, kom draai hy hierdie beginsel om. Hy maak ons bewus dat God nie net heers deur die konings en regeerders deur hulle te werk nie, maar dat hy verandering bring van onder af, op die plekke waar ons het die minste verwag, deur in mense se lewens in te spreek. As hy die koninkryk verkondig het, het hy gespreek oor God se omgee en sorg vir mense. Vandag se teks daag ons uit om anders oor God se verskyning in ons hede te dink. Ons hoop is nie net op 'n Here wat deur die regering of ander instansies in ons land gaan verandering bring nie. Eerder op 'n Here wat op die mees onverwagte plekke en tye en by mense sy verskyning maak. Dink vandag wat dit vir jou beteken. Moenie die mense en die plekke wat in jou lewe gering is daarom onderskat nie. Laat jou toe om die indruk te kan kom hoe eenvoudig maar kragtig God se koninkryk is wat besig is om ons midde deur te bleek, daar waar ons die minste verwag. Kom ons bid saam. Here, ons bid gereeld dat U in ons lewens en wêreld moet kom skyn. Gee my vandag 'n perspektief hoe U U opwagting maak. Help my verstaan dat U teenwoordigheid veel wyer strek as die grense van kerk en godsdienst, waartoe ek U teenwoordigheid beperk. Help my om U te vertrou, wanneer insig en wysheid in my lewe ontbreek, en ek vasgevang voel, omdat ek dinge nie kan sien of kan verstaan nie. Help my die beste maak van elke oomblik, waar hierdie dag my gaan bring. Amen.